Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en welkom by die oordeenking. Is vir my persoonlik baie lekker om weer terug te wees en saam met jou te kuier en hierdie week gaan ons aan en ons kyk na die Heilige Gees of dit wat Jesus sê oor die Heilige Gees en hoe hy die disippels en die mense en vir my en jou voorberei en meer leer van die Heilige Gees. Ons lees vandag Johannes 16 vers 13. Maar as die Heilige Gees eers hier is, sal hy julle hand vat en julle met die paaien van die waarheid langs lei. Hy is immers die Gees wat die waarheid ken. Hy sal nie sommer 'n klomp los dinge uit sy eie vere vertel nie. Hy sal met julle praat oor wat hy gehoor het. Verder sal julle ook voorberei, sal hy julle ook voorberei vir alles wat nog vir julle voorlê. Die Gees sal voortbou op wat ek gesê en gedoen het. So eerstens kom gee Jesus vir my en jou karaktereienskappe van die Heilige Gees. So die eerste ding wat ek en jy vandag kan leer is die Heilige Gees is nie iets nie. Hy is iemand. En hy is deel van die drie eenheid, van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En vir my lank in my lewe was die Heilige Gees, ek het 'n goeie prentjie van Jesus gehad en ek het 'n prentjie van God gehad, maar ek het nie geweet wie die Heilige Gees is nie vir lank in my lewe. En hierdie vers help ons om die Heilige Gees te ontdek. En wat lekker vir my in hierdie teks is, Jesus kom sê, hoor jy, vergeet van die spookstories. Vergeet van die bangmaak stories van die Heilige Gees, hy is 'n helper, hy kom en hy wil jou en my lei op die waarheid, op die pad. En hy gaan vir jou dinge sê wat God vir hom sê, wat Jesus vir hom sê, gaan in my en jou oorfluister, in jou hart losmaak, in jou gedagtes losmaak en jou op die pad lei. So ek wil jou vandag vra is jy bewus van die Heilige Gees in jou lewe en laat jy hom toe om jou te lei in hierdie waarheid. En dit wat jy doen en dit wat jy sê, elke gesprek wat jy ingaan, vra jy, Heilige Gees, wys my wat is die waarheid in hierdie gesprek en dit wat ek skryf of dit wat ek nou doen, sodat ek God en Jesus se naam kan verheerlik. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, dankie dat ons vandag kan kom leer dat die Heilige Gees hier is om ons werklik te help, om ons op die waarheid en die pad te lei wat U wil hê ons moet loop. Here, my gebed vandag is dat elkeen van ons, dat ons sal toelaat, dat die Gees ons sal lei, dat ons in sy wees sal volg en die waarheid sal hoor en net gaan waar die waarheid, waar U wil hê ons moet gaan. Mag ons vandag onsself, ons gesprekke, ons gedagtes en dit wat ons doen, oopmaak en sê Heilige Gees vul ons. En wys U vir ons wat is die waarheid van dit wat ons dink, dit wat ons sê en dit wat ons doen. Ons vra dit alleen in Jesus se naam. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het vandag. Ons kuier môre verder. Totsiens.